Joeltomtindie se somerkersfees, dag 1. Dis Joeltomtindie en ek kom van hier. Dis die land van bome en heeljaarse bessies so rooi soos my hoed en 'n plek waar die lig so besonders val. Tomtar se werk is om die plaasprodukte op te pas, selfs in die winkel. En wat nog? Joeltomtindie, nog 'n oorgelewerde gebruik, vra vir lekker pappies vir Kerstyd. Wat van sjokolade havermoutpappies? Maar dit wil lyk of Tomtar, dis nou meer as een tomten, se lewens in Swede bedreig word. Kyk dan net daai hare wat daar lê. Oh, wat het hom oorgekom? Ha, ek is die kleinmondbosdwergie, 'n verlangse verwant van Joeltomtindie. Ons is weliswaar nie tuindwergies nie. Nee, wat? Want ons gaan wel dorp toe waar ons ander maats is. Ek is 'n warmbloedige dwergie wat te koud gekry het in die noorde, sê Kleinmond bosdwergie. Ek het in die suide gaan soek na die land van sonskyn, berge wat altyd groen is, nie wit yspieke nie, en die blou, blou see. Liewe die, ek nooi jou vir 'n somerkersfees van saamwees en viering. Om 'n wit Kersfees vir 'n somerkersfees te verruil? Ek is toegewikkel in wintersklere. Wat pak mens nou eintlik in vir 'n somerkersfees? Dis Kerstyd. Presente. Ja. Hierdie sak vol presente moet natuurlik saamgaan. Maar hoe sal ek in Suid-Afrika uitkom? Is 'n reënjas nodig? Wat dink julle? Ek sal in die stoorkamer gaan loer vir iets om mee te ry. Dit sal 'n sinvolle ding moet wees. Ja, die sneeuslee, natuurlik. Dis groot genoeg vir my en my hele pak kaas. Maar wag, dit reën dan. Hier's geen sneeu in Swede nie en blykbaar skyn die son in Suid-Afrika. Wel, meestal, of is dit plek, soms. Sneeuslee, sal dit werk? Oh, vermis. Waar is hy? Joeltomtindie het verdwyn.